Ons is bezig met ken God. Ons thema vir die jaar om te sê, hoe ken jy God? En laatste week het Frans een beetje gedeel oor sy belewenis. En ek gaan vanoggend weer die skrifte herhaal wat ons laatste week opgesit het. Ek wil graag inprent in jou. En so belangrijk, waar Jesus sê, my Vader het alles aan my toevertrou. Niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader. Niemand ken die Vader nie, behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun die Vader wil bekend maak. En die groot voorreg en vreugde ons het, is dat wanneer jy Jesus ontvang, as jy verlossing en saligmaker, wil hy die Vader aan jou bekend maak. Dat is sy begeerte dat jy God sal ken. Dat is sy begeerte dat jy sal deurbreek na plek om te sê, ek weet wie hy is. Dan sê, kom na my toe, allemaal wat moeg is en zwaar laste moet dra. Ek sal julle levens verkoek. Dat is niks so lekker as wanneer jy tyd spandeer saam met die Heilige Gees, saam met die Vader, en jy stap uit, vol energie, iets het net deurgebreek in jou leven. En dis wat so belangrijk is, dat jy sal moed maak, moeite doen, en werk maak daarvan, om hom te leer ken, wat hierdie goed is vir ons gegee het. Hy sê nie by jou op julle skouers, as baie preek al oor het gewees, ek wil even vanoggend, dat jy kan sê, Here, ek neem my verantwoordelikheid op. Wat is daai eerste verantwoordelikheid? Ek gaan hierdie verhouding, met die gaan ek bou. Ek ben, dan moet jy jouself met die kraag vat. Baie ek myself sê, Bekkerkie, kom, jy gaan nie los nie. En dat is een kies wat jy maak om te sê, Here, ek kies om die pad saam met u te loop. Ek neem per my kant, ek neem my verantwoordelikheid op. En dan hy sê, my volk word verwoes, omdat hulle my nie ken nie. Ek wil nou volgende harde ding sê, en ek sal dit weer sê ook, is dat baie keer wil ons die duivel die skuld gee, en klomp omstandighede en goed. Hy sê, en die Here sê, my volk word verwoes, omdat hulle my nie ken nie. En die groot krisis wat ons mee sit is, dat die duivel maak gebruik van jou gebrek aan kennis om jou op te mors. Ek wil vanoggend met die ding vastmaak. As jy sukkel met iets, een probleem in jou leven, goed wat nie reg loop nie, kan jy sê, Here, waar ken ek jy nie? Verander die prentjie vir my. Waar is dit wat ek nie weet wie jy is nie? Want jou geloof is gebaseer op dit. Jou leven is gebaseer op hoe jy God ken, activeer sy kracht, activeer sy heerlijkheid. Ek wil vanoggend dat jy vir self een voornemers maak om te sê, ek gaan nie verder verwoes word nie. Ek gaan nie verder sit met probleme wat ek nie kan oplos nie. Ons gaan die kennis nie verwerp nie. Ons gaan die Here vertrou. Sê, Here, ek soek meer van jy, ek wil jy leer ken. En daar is geskryf vir die Oud Testament, maar weet jy wat? Elke van ons hier is een priester. Gelees in Petrus, hy sê, ons is een volk van priesters, wat God vir homself geroep het. So jy staan as die Here, ek kies om jy te ken. Dit is een honger wat jou het. Dit is iets wat jy sê, Here, ek gaan jy nie los, voor ek jy nie beter leer ken nie. Ek moet meer van jy in my leven hee. En wanneer jy dit begin te doen, ek is in die sin demanding, alright, as ek het so mag stel, ek is veel eisend vir die Here, ek hou om bezig, hoekom? Ek wil alles hê wat hy het, en dan sien jy dit begin oopmaak, dan is een glimlach op sy gesom te sê, hier is tenminste die ene wat ernstig is, ek soek een gemeente wat ernstig sal sê, Here, ons soek alles wat hy het. Ek het nou gister, met so dingetje wat Charles gespeel het, wil ek weer sê, as jy het die Heilige Gees in jou, en as een volheid van die heerlijkheid van God binnen in jou, begin spandeer, gee uit, en kyk hoeveel jy kan uitgee, kyk of jy meer kan weggee, as wat God vir jou kan gee. En dan ons sal later meer tyd spandeer met dit. Jy het soveel van die Heilige Gees, wat jy kan weggee, met jou gawes, wat jy ander mense voorgee, hoe jy vir hulle bid, hoe jy bedien, wat jy ook kan doen, jy kan onbeperkt weggee, omdat die Heilige Gees binnen in jou is. Heere, weet ons, dat ons om regtig ken, as ons sy opdrachte gehoorsam. Baie keer lees ons daar ding, en ek dink, dis wetisisme, weet jy wat, die laaste liedjie praat van een vriendskap. En as ek een vriend is van Jesus, en ek hom ken, is dit geen probleem om gehoorsam te wees nie. Dit is geen probleem om te sê, Jesus, ek sal het doen met enthousiasme nie. En dan wil ek hier vanoggend, my uitdaging aan jou is, kom ons leer hom ken. En dis ook om ons baie mense op die verhoog gaan hee, om te hoor, hoe ken hulle God? Ons wil gedisipel word, en hoe om God te ken. En ek dink, as ek jare terug terugdink aan,
Als ik iemand gehad het wat mij kon discipel om kon sê, weet je wat, dis hoe Jezus is, dis wie hy is, dis hoe ek hom ken, so my pad anders gewees het, en so daar grote volheid gewees het. So ek wil hê ons gaan hierdie jaar gaan ons moeite doen om by mekaar te hoor, hoe ken jy Jezus? En baie keer raak dit iets in jou hart. Sê, yes, dis wat ek mee kan identificeer. En het is nodig om te kan verstaan dat allemaal van ons het verskillende persoonlikhede, jy het een verskillende pad gehad wat jy geloop het, maar, en jy het God leer ken op een sekere manier, is nodig om te sê, goed, ek kan leer by ander, maar ek het my eie verhouding wat ek wil bou. Net jy kan die pad loop, net jy kan die keuse maak, net jy kan deurbreek in dit. But you've got to make a choice today to take responsibility. Jy moet kan sê, Here, ek steek my hand op, ek gaan jou pla, ek gaan in jou pad wees. Jare terug profeteer iemand oor my, hy kyk my en sê, al wat ek sien is, jy vraag baie vraag vir die Here, jy vraag vreselijk baie vraag. Ek sê, mos reg, ek pla hom, alright, ek wil die antwoorde hê. Weet jy wat, ek kry antwoorde, en hy reageer, ek wil jou uitdaag om hom te pla, op elke moontlike manier, om hom te ken. Dis wat hy van jou soek, dis wat vir jy gaan verantwoordelikheid neem. Ek wil vir Leon en Marie voor in te nooi, ek het hulle gevra om bietjie te deel van, hoe ken hulle God? Wat is hulle belewenis en ervaring? Hoe beleef hulle hom? En ek gaan vir hulle los om lekker te gesels met julle ouwens. En hy draai ook nog. Goeiemorgen gemeente. Baie dankie vir die geleentheid, Cas. En hy het vir ons gesê, hy gaan vir ons een paar vrae vra, maar nou sien ek kom nie meer hier nie, nou is het soos, oh, wat gaan ons doen? Maar ek dink, ons thema is so gepas vir hierdie jaar, en God is besig om goeders vir ons allemaal net oop te breek in ons gees, en as jy reageer daarop, of jy maak een notaakje daarvan, dan kom jy achter, haai, maar mense praat van diezelfde goed as jy, en goed wat begin gebeur, en soos wat die weke aangaan, dan kom jy achter, wauw, dis werkelijk, dat is een gees, en die een gees praat diezelfde met ons, soos wat hy goeders aan ons bring. So ek dink die vraag om jy te begin, hoe ken ek God? En heel eerste vir my is net soos in, yes, like, hy het belang gestel in my. Dis is in, he wanted me. Dis nie eers van my kant af wat ek vir hom wou gehad het, en ek moet sê, ek het hom intens nodig gehad, en hom verlang, vir al die diep, leeg, verlange wat in die mens sit, het soos een gat wat in die mens sit, en ek en nou, daar was baie tye wat ek, by die see was vakanties, toe ons nog op school was, laerskool, hoërskool, enzovoorts, en dan geloop ek langs die strand, net alleen, en ek voel hierdie emptiness, hierdie longing, hierdie, julle weet waarvan ek praat, dis een groot, diep, intense, intieme verlange to belong. En ek dink daar was een redelike gaping daarvan om in my huishouding, waar my pa baie uitgewerk het, so ons het hom min gesien, my verlange was altyd na my pa. En ek dink soos wat ek hierdie ding begin verlang het, het God gekom en gesê, you are my son. Dit het baie jare na die gekom, want die intense honger het ek gevul met een redelike paar goeders. Ek was nooit betrokken in drank of meisies of dwelms of sulke goeders nie, maar myne was meer een secret ene. Dit was die intieme secret sonde wat lastvoel seksueel is in jou kop. En baie van die goed het my so vastgehou, en dit was een antwoord gewees op die tyd, en dit was water en voedsel wat ek gedrink en geëet het. As een mens die symbool kan gebruik van, jy is dors en jy is honger, en jy is moeg, en jy verlang, so waarna gryp jy, wat vat jy? Vooral om die behoefte en die intense alleenheid te vul. En dit was seker laat in my 30s omtrent, begin 40s dal, toe het my leven op een oomblik verander met daai wat ek regtig emotionele, diep, intense ervaring gehad het, waar God
Dis soos water wat op my val en hy sê vir my, you are my son. En just like it, dit het my net, my lewe so verander en die leegheid en die holte het regtig verdwyn. En baie keer daarna was ek by die see en ek was ooral en al sulke goed en ek het nooit weer geloop met die honger nie. Nooit weer geloop met die emptiness, holte, verlang, diep ding in my nie. So dit was maar een van die gedeeltekies. Kom ons hoor by Marie. Ek sou sê, my ervaring met God was al toe ek klein was, skool toe gegaan het, in graad 1, sub A daai tyd. Ek moes koshuis toe gaan, want my pa was 'n boer, so daar was nie ander plek om te bly by jou ma of jou pa in die huis nie. Maar ek onthou die besef van, ek is nie alleen nie, en ek kan miskien nie teruggaan na, ek weet ek het my hart in graad 1 vir die Here gegee as gevolg van kinderkrans juffrou. Sy was die dominees vrou, ek onthou baie goed. Maar van daai oomblik af het ek geweet ek is geliefd en ek het geweet ek is nie alleen nie. Want baie keer in die koshuis en as gevolg van my ervaring in die koshuis was ek alleen. Ek onthou, ek op die koshuis stoep gesit het, dan is daar geen maaikies om mee te speel nie, want elkeen het sy eie maaikie gehad. En hoe ek op die stoep sit en bewus was, dat God is met my. Ek is nie alleen nie. En uit daai uit het my pad met die Here maar net aangegaan, en daai bewustheid van, God is 'n werklikheid vir my. En ek kan nie onthou van 'n tyd wat hy nie 'n werklikheid vir my was nie. Daar is groei gewees in my verhouding met hom. Daar was verandering wat gekom het as van nuwe goed wat ek geleer het oor God. Maar ek was altyd bewus van hom. Bewus van hom gewees. En ek onthou die eerste keer wat ek sonnaarskool toe gegaan het, het ek my tiende gevat. Niemand het vir my geleer van tiendes nie. Niemand het vir my gesê ek moet gee nie. Maar dit was vir my belangrik, maar dit is iets wat ek weet, dit het spontaan gebeur as gevolg van my belewenis en ervaring, dat God met my is. Ja. En Leon, nou wil ek jou vraag, hoe doen jy lewe saam met God? Met andere woorde, as jy nou, kyk, jy ken nou van Marie, so jylle doen lewe saam. Nou is my vraag, jy ken nou van God, hoe doen jy lewe saam met God? Hoe lyk jou alledaagse bestaan in termen van, hoe werk jy saam met hom? Wat is jou prentjie daarvan? Kers, my prentjie verskil dalk bietjie van ander mense of so, maar dit gaan altyd daaroor, omdat dit so begin het, dat God na my toe gekom het, met een vraag om te help, met een spesifieke ding, nie om hom te help nie, maar om, kom ek herhaal dit, hy kom met 'n versoek, en dis hoe my lewe begin het. Hy kom met 'n versoek, en dan reageer ek daarop. En dit is hoe my daaglikse lewe ook funksioneer, in my week, en my maand, en sulke goed. Daar kom hun versoek van hom af, of hun wysheid van hom af, of hun voorstel van hom af. En dis asof het van buite af kom, dis in my gedagtes, en dis iets niets, dis nuwe informatie, en ek kan nou een voorbeeld ook noem van een hele paar sulke geleenthede, en dan reageer ek daarop. Baie keer was ek baie huiwerig en sê, nee, daar is nie een manier nie, ek kan nog nie hierdie ding vir hom doen nie, en soos wat tyd ontwikkel en aangaan, en een mens beginne, miskien een bietjie groei en ontwikkel en alles, dan kom een mens op die rechte plek en sê, ja vader, ek sal nou daai versoek van u volbring. So as ek nou een voorbeeld kan noem, hy het op een stadium vir my gevra of ek met jong manne sal beginne praat oor seksualiteit. En as julle my verlede ken oor seksuele immoraliteit, wat nou nie met meisies en goed te doen het nie, maar geheimsinnige pornografie en al die goeders. En dit was op die tyd waarin ek nogal met hierdie goed gesukkel het, kom hy na my toe en hy vra vir my, sal jy dit met jong mense bespreek, seksualiteit?
En ek sê vir hom, daar is ons nou nie 'n manier nie, hoe gaan ek dit doen? Ek sit in hierdie sonde, niemand weet eers daarvan nie, dis 'n groot geheim, en die ding is, dis nogal bietjie anderster ook, as 'n gemeente lid nou daarmee sukkel, is dit ons nou bietjie makliker. Jy gaan na die pastoor toe en praat met hom, maar as jy self 'n pastoor is, met wie gaan praat jy? Want jy kan jou bediening verloor. En ek onthou nogal partykeer, soos in die verlede, dan sien ek kans, okay, nou moet ek met iemand praat, dan kom maar oor die nuus van hierdie ouens wat uitgevang is oor seksuele goed, en hulle verloor hulle ministries en al die goeders in die bediening, en ek dink soos, kom ons bly maar staan. So dit was 'n voorstel van God om te begin en te sê, praat met jong mense en vertel jou story aan hulle. En help hulle met dit. So ek het baie navorsing begin doen en baie goeders by mekaar gesit. En in hierdie proses wat swaar ontwikkel het, want 'n mens val partykeer en dan is dit suksesvol, dan val jy in al sulke goeders. Maar in hierdie proses het ek goeders by mekaar gemaak. En ek het geweet as ek hierdie goed volledig kan klaarmaak, dan sal ek vir die Here hierdie opdrag kan uitvoer. En wraggie soos wat dit begin ontwikkel en ontwikkel het, is 'n mens op 'n plek, of ek ook op 'n plek waar ek die paas en seenskampe kan aanbied, en ek het 'n hele program uitgewerk. Ek kan 'n skool gaan besoek, en ek kan 7-8 weke saam met hulle pad journey en stap, want die informatie is daar, dis klaar voorberei. Dis nie asof die Here my in iets gegooi het en gesê, nou moet jy dit doen nie. Nee, hy het 'n pad met my geloop om iets voor te berei, en ek het net gereageer en bly voorberei, bly werk daaraan, al was dit moeilik, al het selfs die informatie my partykeer soveel gecompromise, want ek meen, gaan soek nou 'n seksuele terme op Google, van enige aard, en kyk wat kry jy, so jy kan verstaan dat dit ook 'n moeilike proses was, net om informatie en die regte type informatie te kry, wat 'n mens kan begin blootstel in 'n bediening, en kan begin praat daaroor, en kan begin 'n opleiding gee, en sovoorts. So die meeste, as jy vir my vra, hoe funksioneer ek, dan sê ek, ek funksioneer op sy opdragte. As hy iets voorstel, dan begin ek werk daarin. As hy vir my iets wys, dis belangrik, dan funksioneer ek daarin. Wat ek verstaan, ander mense werk partykeer, en dis seker nie verkeerd nie, is soos 'n werk na God toe. Ek voel meer soos 'n, hy geef my iets en ek werk na hom toe. Of na dit. Ek weet nou nie precies of julle verstaan wat ek bedoel met. Maar dis is 'n opdrag, ek voer dit uit, ek is sy seun, I can do this. En hy gee my die autoriteit en die kennis daarvan. Maar die dit ook antwoord. In my pad met die Here is dit vir my baie prakties. dit is in klein dingetjies, en dit is in groot goed, partykeer is dit, ek onthou toe ek begin werk het, nadat ek gestudeer het, dan kom ek met een probleem met die werk, en dan denk ek, ek is veronderstel om hier goed te weet, ek het hier goed geleer, maar daar is net niks, dan gaan soek ek antwoord en ek kry nie, en die plek van verhouding was vir my gemakkelijk om, ek wil die Here in te nooi, selfs in 'n rekenaarprobleem in, want ek het met rekenaars gewerk, ek was 'n rekenaarconsultant, met programmering en ondersteuning en allerhande sulke goed, dat hy myself met rekenaars gehelp het. Ek onthou, een keer het ek vir my, my sussie en haar man gehelp, dus toe virusse net so in die wêreld ingekom het, rekenaarvirusse, en ek het gesit en my swaar het gesê, my rekenaar is stikkend. Hy sê, ek verstaan hierdie goed, hulle is soos demone, hulle kom dier die lig. Want dis met modems en goed, en het kom dier die lig, hoe al dan nou anders. En hoe ek gaan sit het, en het gesê, Vader, ek weet nie. Ek weet nie om hierdie ding vir my swaar reg te maak nie. En dan het die gedagtes begin kom. En dan het ek daarop gereageer. En ek het daar dit begin doen. En ek dink dit is een van my, dit is hoe ek saam met God stap. Dis hoe ek saam met God stap, dis hoe ek saam met God stap met ons pad met Ben, wat ons verloor het. Want hy is daar en hy help. En hy is betrokke. Hy is betrokke met in klein goed en in groot goed. Partykeer is dit om nie te weet hoe maak jy met
met de gedachte. Ik heb gisteren gedeeld dat die om die schrift van om elke gedachte gevangen te nemen aan gehoorzaamheid aan Godse woord. Dit is dit. Dit is, daar kom iets bij mij op en dit voel, dit wil my, die hartseer wil my versmoor. En ek, hoe gaan ek asem kry? Hier is een knop in my keel. Hoe gaan ek morgenochtend opstaan? Maar hy besluit wat ek neem om te sê, hy het gesê, hy is met my. En ek is tot alles in staat. So ek sal kan opstaan en ek sal kan aangaan. En dis prakties in leef elke dag. Dis in skoolkar ry, dis in kos koop, dis in een vrou wees, en dis in een man wees, en een vrou wees vir my man, en een ma vir my seun, en te kan aangaan, en te sê, maar kan aanhou leef, want God is met my, en dit is die praktiese toepassing, nie net, dit is die woord, dit is nie net woorde nie, dit is nie net kennis nie, dit raak een hartservaring, om saam met God te stap. As die woord saad is, wat vrug skiet in jou hart, dan raak dit een waarde. Dit raak een sterk boom, wat Psalm 1 sê, soos een boom geplant, wat in seisoen vrug dra. En of het nou een droë seisoen is, en of het een nat seisoen is, ons kan aangaan, omdat die woord een werkelijkheid is. Die woord is lewe. Die woord van God is die basis, maar dit is ook die plek waar ons Godse karakter kan leer ken. En dis dan wanneer daar drukke tye is, of moeilike tye is, wat die woord die vrug is, waar volgens ons leef, die vrug is, waar volgens ons keuses maak. As ek net die Filippense kan vat, ek is tot alles in staat deur Christus, wat my die krag gee. Daar was oggende wat ek in die bed gelê het, en die wekker het afgegaan, en dan denk ek, hoe gaan ek vandag opstaan? En dan het daai my ingekom en gesê, maar ek kan, ek moet net die eerste tree gee, want as ek dit nie doen nie, dan is die werkelijkheid van ek is tot alles in staat, deur God wat my die krag gee, nie een werkelijkheid nie. Want dan het ek, as ek dan die krag het om op te staan, wat beteken dit vir my? En dit vast te gryp, en as ek daar eerste tree gee, dan ontmoet God my by die plek. Partykeer is dit om net te gaan stort, en hy ontmoet my daar, want ek het gekies. En dan die ander deel, die om jou gedagtes gevangen te neem, want dit is, as ons gedagtes vat, en ons meed het, teen die woord van God, teen hoe ons God ken, teen die ware systeme wat gevorm is, as gevolg van ons verhouding met God, dan kan ons evalueer, en partykeer is dit die gedagtes die begin van die goed wat ons seer maak, die goed wat ons devastate, die goed wat ons teen die grond, teen die grond vasgooi. En daai goed het ek in die afgelope jaar tastbaar beleef, om te weet, hierdie gedagte, as ek op hom gaan, dan gaan hy my in boeie sit, en ek gaan nie kan aanhou leef nie. Ek gaan nie kan aanhou leef terwille van my man en skalk nie. En ek ervaar lewe. En ons ervaar lewe. En dat is oomblikke wat ons by die huis en met goeders net soveel pret het. En dan denk ek, Here, hoe? En dan is dit daai gedagte wat net kom, as gevolg van die keuse wat jy maak, om lewe te kies. En daai sensitiviteit vir die Heilige Gees te hê, is daai gedagte kom om te sê, maar ek kan nie dit in my hart toelaat nie. Ek kan nie, want dit gaan een boom word, en die boom gaan my devastate. Dit gaan, ek wil sê, dit is seker maar so swartak bos, dit indringer bos, hy gaan alles oorneem. En dit kan ek nie toelaat nie. Daar is indringer bosse wat ons toelaat in ons harte, en dan verstrengel hulle die bome van lewe, wat eindelijk moet groei, en dan raak het een dorplek. Ek weet of julle weet hoe werk indringerbos nie, maar op my pa's plaas, dit veroorzaak dat gras nie kan groei nie. Dit veroorzaak dat daar nie lewe in die grond kom nie, dit raak bar en droog. En die oomblik wat die indringerbos vernietig word, of uitgehaal word,
dan kom daar ewe skielik ander lewe wat voeding bring vir die veld en vir die diere. En as ek dit nou moet vergelyk, is dit taai om jou gedagtes te meet teen die woord van God as gevolg van die verhouding wat jy met hom het, sodat daar lewe kan wees. En die indringerbos is taai goed wat die vijand partykeer bring, maar partykeer is dit die eerste vijand hier, dis sommer net ons eie gedagtes. En dan bring dit dood. En dit vernietig baie keer ook die werk wat God reeds gedoen het. Want die indringerbos druk dood. Dit vernietig ander lewe wat daar veronderstel is om te wees. Ek wil miskien nog 'n voorbeeld noem. En ons ken die plaas, as jy gaan kudoe skiet daar, dan moet jy kyk dat jy in die pad skiet. Anders kry jy nie tussen die bosse uit nie. So, in die lyn van ook die daaglikse ervarings met God en die ervaring wat ons dan nou die jaar gehad het, het ons, en ek ook spesifiek gevoel, daar is spesifieke goed wat God wys en vra, dat ons in plek bring en dan voel ek maar daar kom lewe as gevolg van dit. En dan moet ek eers Kalk se toestemming vra. Waar is Kalk? Miskien te praat oor jou ring. Is dit reg? Dank jou, Bill. Dankie, Daniel. Ek het sommer voorberei, ou. Op een stadium kom die Here net na my en hy sê, kry ringe. So is iets wat ons gelees het of iets wat ons, iemand ons vertel het nie. Is iets wat van hom afgekom het. So ons is genooi na 'n plaas om net so 'n bietjie daar te gaan ontspan. Ek weet nie wanneer dit was, my maand iewers. En die Here sê vir my, as julle nou gaan, vat die ringe saam. En ek weet nog nie wat om te doen nie en wat om te maak met hulle nie. En soos wat die tyd aan verloop, sê vir my, die ring wat ek vir my moet kry, en dis hierdie ene, is my benring. Is my memory en my honor aan my seun. En hy sê vir my, die ander ring wat ek vir Skalk moet kry, is nie spesifieke benring nie. Dis 'n ring om te bevestig dat sy rol verander het as seun. Want hy is nou nie meer die jongste nie. Hy is nou die oudste seun. Hy is nou die erfgenaam. En ek moes die ring in sy vingers steek en vir hom sê, dit is jou rol nou. Jy het nie 'n poetie wat jy gaan volg mee nie. Jou rol het verander, seun. En hy kon opstaan en begin funksioneer as Skalk. Nie as Ben se boetie nie. Hy het begin funksioneer as Skalk, die erfgenaam van sy pa. So dis 'n klein voorbeeldjie van nog 'n ding wat God gebring het oor 'n spesifieke tyd, en dit was in my maand. En ons was nou op Desember, was ons op die plaas gewees, en ek was daar by die graf gewees en ons is besig om 'n mooi kruis te maak wat ons daar wil inplant. En die Here sê vir my, want ons is besig om te beginne dink aan wat moet ons met Ben se kamer maak. En ons het al bietjie gepraat daaroor dat ons moet verander in 'n gastekamer. Maar nou sit die mens nog bietjie vas, want hoe gaan jy dit nou aan die gang kry? En terwyl ek daar sit, kom hier en hy sê vir my, kry 'n groot trommel. Weet, 'n groot trommel wat lyk soos hierdie oudtydse skatkisse wat hulle vir die seerowers begrawe het. Hey, en hier is jou Ben het gehou van skatkisse en seerowers stories.
skalkoord natuurlijk, en goeders weg te steek, en leidrade en al sulke goed. Het was een van ons grootste games geweest. En hy sê vir my, kry so 'n groot kus, box, jy weet, 'n kratting, wat mooi lyk, hy moet soos een ancient lyk. En begin rakkies maak, wat jy binnen in die trommel kan sit. En vir elke rakkie gaan daar ietsie wees wat jy, wat ons as familie uit die kas uit moet haal, en die rakke moet afhaal. En dan kan ons daar in sit, en ons kan 'n bandbox hê. En ons kan sy kamer dan nou as gevolg van dit mooi ontruim, en alles mooi memories, en al sy mooi goedkies, alles wat ek wil hou, alles wat Marie wil hou, alles wat Skalk wil hou, en ons sit dit daar binnen in. En dit is soos 'n prentjie wat in my kop is, en ek sien die rakkies en die goedkies wat ons moet maak, en alles, en hoe ons het moet doen. En ek het geweet, dit is ons volgende stap. Die ringe was die laaste groot stap, hierdie is weer 'n groot stap, en dit het van God af uit die hemel gekom. Soos net 'n prentjie wat hy wys toe. Ek sê, yes, nou het ons 'n antwoord, en ek het 'n stuk bokskus gaan koop. Maar het baie weird gelyk. Ons het hem so gekyk, toe ding is, nee, dit lyk soos 'n doodskus, en dis die wat ons soekie. Ons soek 'n skatkus. Toe het ek al die eistergoeders begin afhaal, en ons is bezig om hem te skier en reg te maak, en hy staan nou in ons sitkamer nog bezig om een bietjie droog te word, maar hy is nog nie waar ons hom wil hê nie. Maar nou het ons intussen nog 'n ander ene gekoop, want ons is bietjie onseker, is nou hierdie een of is nou die ander een wat ons moet gebruik, maar die boks, die krat of die kus moet nou reggemaak word, sodat ons die verdere proses kan doen. So dis net die reageer op dit wat God gebring het. En dit bring vir ons antwoorde van wat is the next step in 'n moeilike situasie. En so begin ek vir God ken as regtige belangstellende vader in my, in Marie, in Skalkse lewens. So pertinent dat niemand kan my afstry van wie God is nie, because I know him firsthand. En hy bring vir my antwoorde wat oplossings bring, hy bring vir my antwoorde wat vrede bring, hy bring vir my, man, dis net soos, ek vertrou hom super, die meeste. En hy begin het ek om my min vertrou, weet soos in laerskool, hoërskool, en die jaar wat aangegaan het, want hy was nooit 'n antwoord spesifiek vir goed nie, mense het gesukkel, alles, help Here, maar niks help kom nie. En soos wat goeders begin, soos jy reageer, kom die help, kom die goed, en het raak al hoe meer, en het raak al hoe meer intenser ook. So, om vandag te kan sê, I know God in a different way, of in a real life way, dis eintlik wat ek wil sê, in a rarige levensmanier. Yes, ek kan getuig daarvan, Marie kan getuig daarvan, Skal kan getuig daarvan. Dis soos om ken in real life, today, stap met hom. Baie dankie Leon, baie dankie Marie. Dankie Skalk, jy het nou nog gesê nie, maar jy is deel van dit. Ek wil vat hierdie story van hierdie twee kostbare ouwens. En weer dan, as ek geleend het vir jou, jy kan het maak. Maak een saak waar jy vastgevang is, nie die Heere kan jou optel. Hy het een groot vrees gehad, want die Heere het omskep in een groot oorwinning. Hy het een groot bediening, die Heere het ruimte gemaakt en daar so baie ons dat hy bedien, omdat God hom ken. En wat vir kostbaar is, tree vir tree, wat hy saam met hom loop. Kom ons gee hulle lekker handen klap. Baie dank julle. Hulle het hulle lewens oopgemaak. En wat belangrik is ook dat jy jou lewe sal oopmaak. Daar is niks te groot wat jy probeer wegsteek, wat God nie eens aan kan doen nie. Ek wil jou seën vandag met 'n groter honger en 'n groter realiteit saam met God te loop en te weet, hy glo in jou. Soos jy in Marie en Leon glo, glo in jou. Soos jy in Skalk glo, glo in jou. Just respond.
reageer daarop. Vader, baie dankie dat ons net kan kom vandag en sê dankie, dat die liefde is net iets wat ons nie kan verstaan nie. Al wat ons weet is, jy het ons lief. Al wat ons weet is, jy het ons ingetrek in jy teenwoordigheid. Jy vergifnis is onvoorwaardelik. Jy vryheid wat jy bring het, Jesus voorgesterf. Dank Heere dat daar een droom is wat jy het, en in die droom is jy altijd bezig om ons nader en dieper na jy toe te trek. Vader, vertrou dat elkeen vanochtend gehoor het, hulle harte sal oopmaak, dat daar gebrokenheid kom te sê, I want to know you, and we'll keep on going, doing that, in Jesus' naam. Amen.